Dag sê liewe mense en welkom by my heel eerste potgooi, potgooi nommer 1. Die afgelope tyd het ek nou al die goeie voornemens gehad om my blog eindelik op te fix en ordentlik reg te maak, maar kom net nie daarby uit nie. En soos alle verskonings is dit nie regtig 'n goeie verskoning nie. Basies life just gets in the way. Toe tref die idee my, miskien moet ek dit sommer net skip en in plaas van om myself te kastei oor my blog nie opgedateer word nie, kan ek die hele ding net onmiddellik skip en in plaas daarvan begin om video potgooie te maak. Dit was die ander ding, voordat potgooie nog bestaan het of 'n naam gehad het, of soos meeste mense dit eintlik ken as podcasts, het ek al daaraan gedink om hierdie tipe van ding te doen, of om ten minste my eie radioshow te maak en op MP3 op te neem en op my server te gooi. Inmiddels het die lewe voortgegaan en het ons potgooie en allerlei lekker dinge. So ja, dis tyd vir my om vinger uit die hol uit te trek en ook mee te doen. En onmiddellik, as ek daai tipe van ding sê, dan jaag ek sekere hele groot groep potensiële luisteraars weg. Maar hierdie is 'n persoonlike ding, so ek kan seker sê wat ek wil en ek hoop om dit te kan doen en my opinies te deel. Wie weet wie dan nog sal luister. Het is nou lekker warm weer buite, dit is vrek warm, die son skyn. Dit was 'n goeie week. Ek gaan dit nou 'n punt daar agter sit. Ek gaan op my dakterras sit en 'n biertjie ooptrek en sê, right, dit was nou die week. Tyd om te relax. Tot volgende week. Cheers.